dag die moe vallei. Weet julle dag wie daar zo blij. Thuis in sy moe, hy sê daar is hy. Een vriend soos min en een held daarbij. Dit is moe min, een lieve love moe min. Weet julle wat die tijd is hier? Vernader skyf vir een avontuur. Wie laat ons kraai van bierplezier? Vir een story van sy nietste gier. Dit is moe min, een lieve love moe min. Dit is moe min, een lieve love moe min. Dit is moe min, een lieve love moe min. Moe mama, moe papa, moe mei mei mei. Boeboe en snip, snap en stinkie daarbij. Allemaal blij saam in die moe vallei. Saam met moe men. Moe mama, moe papa, moe mei mei mei. Boeboe en snip, snap en stinkie daarbij. Allemaal blij saam in die moe vallei. Saam met moe men. Moe mama, moe papa, moe mei mei mei. Boeboe en snip, snap en stinkie daarbij. Kaptein Roggel en sy seeroverbende seil al vir jare oor die oseane van die wêreld. Hulle het al baie seestorms oorleef, maar hulle het nog nooit so verwoestende storm tegekom nie. En nog nooit sulke groot golwe gesien nie. Dit het gelyk of die golwe die skip gaan insluk. Kaptein Roggel het gewonder of sy skip die verskriklike wind en golwe sal kan weerstaan. Dit is te laat om 'n reddingsbootjie te laat sak, dink Kaptein Roggel, terwyl hy vir sy manne bevele skree. Soos 'n ware seerower gee ek nie om wat met my gebeur nie, maar ek wil nie hê die pragtige prinses wat ek van die Spaanse skip afgered het, moet iets oorkom nie. Of die pragtige bale ragfyn sy en kiste goud en juwele wat ek aan boord het nie. Kaptein Roggel het nie geweet wat om te doen nie. Is dit 'n mooi storie, een wat jy lees? O ja, dit is baie spannend. Wat 'n storm, het lyk jy of dit gaan ophou nie. Nee, dit lyk nie so nie. Ek is bly ek hoef jy alleen by ons huis te wees vanaand nie. Hier by julle voel dit veilig. O aardetjie, wat het nou so geraas gemaak? Hi Moomin. Huh? Jou mama vra wat het so geraas gemaak? 'N boom se tak het afgebreek. Hoekom lees jy nie hardop nie? Die storm maak my bang, maar as ek na 'n storie kan luister, sal ek vergeet om na die geraas buite te luister. Asseblief, ja, ek dink dit is 'n goeie idee. Kan ek net aangaan waar ek opgehou het? Ja, maar vertel net vinnig vir ons wat vooraf gebeur het, dan kan jy aangaan. Wel, die storie gaan oor 'n dapper seerower, kaptein Roggel. Hy en sy manne het 'n Spaanse skip oorrompel. Hulle het sakke vol goud en silwer wat op die skip was gevat. O, ja, en ook 'n Spaanse prinses wat ook op die skip was. Dit klink na baie mooi storie. Ja, dit is. Die storm was so erg dat het gelyk het asof die reuse golwe die skip wil insluk. Baie stadig het die skip oor die rowwe seewater gekruip. So ja, nie sleg nie, al moet ek self so sê. Toe kaptein Roggel gaan kyk het hoe dit met die prinses gaan, het hy gesien dat sy flauw geword. Die arme prinses moes bang gewees het onder in die donker kajuit. Kaptein Roggel het jammer gevoel van. Maak nie saak wat gebeur nie, sy mag nie iets oorkom nie, het die kaptein gedink. Die arme prinses. Die kaptein het nie geweet wat om te doen nie. Hoe lyk dit met 'n bietjie tee, man? Dis 'n blink idee. Kan ek dit vir jou studeerkamer toe bring? Nee, wat? Ek het genoeg gewerk vir een dag. Wonderlik. Dan kan ons almal saam iets drink. Kan ek vir julle ander ook iets bring om te drink? Ja, asseblief, lees maak my dors. Jy lees baie mooi, Moomin. Dankie dat jy vir ons gelees. Kan ek arbeidsap kry? Kan ek ook asseblief arbeidsap kry, Moomama? Natuurlik. Weet jy al wanneer jou broer gaan terugkom, Moomai? Ek's nog nie doodseker nie, maar seker binne die volgende 2 dae of so. Ek dink dis 'n uitstekende plan, ek moet maar hier bly as Moeprof weg is, is lekker om haar hier by ons te hê. Ja, en ek dink sy sou baie bang gewees het as sy in die storm alleen by hulle huis moes wees. Die hawe slis. Maak dadelijk nek, mense. Dit lyk of die skip gaan sink. Huh? Ja, sy gaan dit nooit maak in die storm nie. Maar ek weet nie hoe nie, maar ons sal die mense op die skip moet probeer red. Ons sal nie in die weer by haar kan uitkom nie. Al enige oorlewendes gesien? Nee, ek dink nie enigiemand het dit al reg gekry om by die land uit te kom nie. O,
wat van verder langs die kus op. Het niemand op enige oorlevendes afgekomen wat misschien probeer uitswem het nie. Ek twyfel, Susan, want dan zou iemand ons al lang al iets daarvan laat weet het. Ai, ek voel so jammer vir die mense. Ja, maar Susan, ja, ek wil nou nie spook opjaag nie, maar ek dink dis 'n seerowerskip. 'N seerowerskip? Wel, ek is baie seker daar was 'n seerowervlag aan een van die maste. Dit was 'n swart vlag met 'n wit kopbeen daarop. En onder die kopbeen is daar twee wit bene oor mekaar gekruis. Jy maak seker nou 'n grap. Ek is dood ernstig. Ek weet nie so mooi nie. Jy kon 'n fout gemaak het, meneer Kap. Die skip is te ver van ons af om regtig te kan sien hoe die ding lyk. Dit behoort te help. 'N verkyker. Hoekom het jy nie al vroeër jou verkyker uitgehaal en vir my gegee nie? Kyk of ek gaan sink. Kyk, ek is bevrees die skip het gesink. Mens kry nie deesdae eintlik meer seerowers of seerowerskepe nie. Ek wonder waar die een vandaan kom, want hy moes baie oud gewees het. Ek is seker dis waarom hy so maklik gesink het. Ja, dis nou natuurlik te sê as dit wel 'n seerowerskip was, dit het vir my gelyk soos een. En jy sê daar het nog niks op die strand uitgespoel nie. Absoluut niks nie. Dis snaaks wie jy. Ek het net gister 'n boek gelees oor seerowers. Ek is seker in die regte lewe moet hulle 'n gevaarlike klomp wees. In die boek wat ek lees is hulle vreeslik dapper en sterk. Ek wens ek was een. 'N seerower? Ja, natuurlik het sou fantasties gewees het. Jy is nie ernstig nie. O, Jacques, dink net om met jou eie skip reg oor al die oseane te vaar, volgepak met skatte. Ja, maar al die wonderlike skatte wat jy sal jy eers van iemand moet steel. O, ja. Wel, een mens kan altijd een goeie seerower wees, een wat die ander mense se skepe beroof. Dan is jy net 'n gewone matroos en nie 'n seerower nie. Maar mama, het jy dalk vir Moomin iewers gesien? Wêreld nie. Miskien is hy in Snif Snaf se tent. Kom ons gaan kyk. Dag sê mense, hier's 'n brief vir jou Moomin. Is van Moo Prof. Is dit? Dankie. Kan jy 'n bietjie wag, my? Ek wil gou Moo Prof se brief lees. Ja, goed dan. O, aardetjie, wat sit nou? My broer skryf het al vandag terug sal wees. Dis gou? Ja, dit is. Ek sal gou moet gaan kos koop. Daar's 'n ding in die huisie. Toe maar, Moomy, ek dink nie jy hoef jou te bekommer oor jou leesmens nie. Jy en Moo Prof kom ons maar vanaand hier by ons kom eet. Dan kan ons hoor of hy iets kon uitdruk. O, dankie, mamma. Dis baie gaaf van jou. Moo Prof moes al die onderdele gekry het, anders sou hy nie nou al teruggekom het nie. Wel, as hy al die onderdele gekry het, sal sy vleende skip eendag ja, klaar wees. Ja, weet jy, jy's reg. Ek dink Moo Prof moet 'n vleende seerowerskip bou. Hy kan oor die oseane vlieg en niemand sal hom kan vang nie. Ek sal die eerste offisier van die skip wees. Ek sal hulle wys. Nie hier nie. Dis snaaks. Waar dink jy kan hulle wees? Hulle is ook nie hier nie. Ek weet jy, hulle is op strand om te gaan kyk wat die storm selfs uitgespoel het. Lyk dit of ek omgee dat hulle gegaan het sonder om ons saam te vra. Gelukkig het die storm net die vliegtuigskuur beskadig. Ons gaan ook strand toe. Daar het dalk van die seerowerskip se skatte uitgespoel. Wat is dit nou, hè? Ek is seker ek het 'n geluid gehoor. Waar? Hier binne in die skuur. Is jy seker? Dit moet Moo Prof wees wat terug is en eers gou die goed aflaai. Natuurlik is dit Moo Prof, wie anders? Hallo Moo Prof, dis ek, Moomy. Ek het net vanoggend jou brief gekry. Waar is jy? Waar is jy, Moomy? Sit haar dadelik neer. So waar, was dit regtig 'n seerowerskip wat gesak het? O ja, dit was definitief 'n seerowerskip. Maar ons het al die seerowers wat land toe geswem het gevang. Is julle seker julle het almal van hulle gevang, sergeant? Wel, ons dink so, maar ons weet natuurlik nie hoeveel daar oorspronklik op die skip was nie. Ek dink jy moet maar vanaand hier by ons kom bly. En ons sal versperrings vir al die deure en vensters moet sit. Nee, ek sal nie hier kan bly nie. Ek sal moet wag staan voor my kweekhuis. As my plante iets oorkom, sal dit 'n tragedie wees. Tyner, jy het merrie ouds wat ek dit doen. Jy kom dadelik hier. Kom hier, het ek gesê. Moenie dink ek is bang vir jou nie. Sit onmiddellik vir Moomy neer of jy gaan bitter spyt wees.
Oh nee, daarvan kan je vergeten. Die klein pokkeltje is mijn gijzeraar. Zij gaan net mooi naar ons hier. Goed, als jij niet wil luisteren, wie zal jij moet voelen? O oh, ja? Dreig jij mij? Blijf jij maar in het chipstoel staan waar je zoekt mijn rossippet. Ik zal niet toelaten dat je mij weer bijt. Nee. Moet niet liever moe mij zeer maken. Ah, zeer maken? Nee, zo dom is ik nou niet. Zij is mijn gijzeraar. Zij is een wel een pot sierlijke gijzeraarkje, maar zij is voor mij goud werd. Zij gaan mij vrijheid verzekeren. Nee, wat ieder van mij is jouw gijzeraar. Dit zal toch makkelijker zijn om mij rond te draaien. Nee, dank je. Ik denk niet enig eens omgeen als ik zeg, ik ga jou voor je haaien voeren. Baie mensen zal omgeen jou simpel opgeblazen stankbaar. Nou goed, ik geloof jou toch net opgul voor je mijn oordroom, maar het baas, wat is jouw naam? Mijn naam is Mijn. Wel, ik is kapitein Rochel, en jij gaat nog allemaal al wat enige zijn in die achterlijke plekje van je leed. En jij gehoord wat ik gezegd heb. Goed, stankbaar, als jij zo zei, zal ik gaan, maar je moet mij eerst beloven, je zal niet van mij zeer maken. Natuurlijk zal ik niet. Als je haar zeer maakt, zal je met mij te doen krijgen. Zo, als je weet wat goed is voor jou, zal jij mooi nakijken. Ja, dat is wat ik het jou gehoor. Jij is omsingel, kaptein Rochel. Laat nou dadelijk van klein moe mij vrij. Jij zal moet oorgeven, jij niet kaas niet. Ik oorgeef, moet niet laf wees niet. Ik is niet bang voor jelle klomp niet. Ik hou een prachtige klein blonde kopje hier bij mij in die loods gevangen. En ik weet, zolang ik haar heb, zal jelle niet wagen om iets aan mij te doen niet. Jelle kan haar terugkrijgen en ruil voor een skip wat mij hier zal wegkrijgen. Kom nou, kaptein Rochel, moet niet laf wees niet. Jij zal nooit aan mij wegkomen niet, als het al reeds al jouw andere mannen gekregen. Dat ik wat gedoen? Ja, mijn vriend, het is nog niet jij wat oor is. Laat nou voor moe mij gaan. Dank jullie jullie mijn bemanning gered, sergeant. Dat was rechtig bij je gaaf van jullie. Moet mij niet bedanken, nie. Ik heb het in die tronk gestopt. Bied wie jou die recht gegeven om mijn bemanning in die tronk te stoppen? Laat hulle onmiddellijk vrij, ik heb het nodig. Wie denkt jij gaan die skipse zeilen van mijn huis en ons willen een behoorlijke skip om je weg te varen? Eén wat van die koud gebouw is met 2 masten en 50 kanonnen. Dank je, genoeg gehad. Hulle het ons nooit van seerowers zo goed geleerd in die college, nie. Ek wonder wat sergeant Servlan nou gemaakt. Sergeant, ik smeek jou, kry asseblief vir moe my uit die akelige ou seerowers se klauwe uit. Ek gaan moe, maar ek beloof jou, ek gaan, maar jy sal geduld moet gebruik, ou sien. Ons kan nie daar instorm nie, dis te gevaarlik. Maar moe my het niks met die hele ding te doen nie, sy is onskuldig. Ek weet, sy het niks hiermee te doen nie, moe my. Ek was liever dat hy nier geword het. Is jy nog daar, smeetgezig? Kan ons onderhandel? Gaan sluit die tronk op en laat mijn mannen vrij en kry my skip recht. Een skip met 50 kanonnen onthou. Luister, kaptein Rochel, tyd het verander. Seilskepen lyk nie meer soos in die ou dae nie. Mens kry nie meer deze dae seilskepen met kanonnen op nie. Wel, sla my dood met de eister. Hoe kry julle dan mekaar se skepe gesonke? Maar julle sal in iets moet dink, onthou ek het nog julle muisjekind. Wel, moet papa te ou geweer wat ek seker is hy vir jou sal gee. Ek weet net of hy nog kan skiet nie. Maar goed, ons kanonnen het ons glad nie. Ja, maak een plan, jou stom ruk, my geduld raak nou op. Ek kan nie vir ewig vir julle staan, nou wacht nie. Wie dink hulle is hulle? Luister nou! Sorg dat julle oor 2 ure vir my is geprek het of julle gaan jammer wees. Jy moet nou nie bang word vir wat ek gaan sê nie, kleinke. Ek beloof ek sien nie seer maak nie, maar hulle sal moed skrik, anders ga ek jy kry wat ek wil hê. En as julle nie doen wat ek sê nie, gaan die dingetjie hier binnen hy kan zorg. Dat ek het gesê, ek sien nie seer maak nie. Jy maak my bang. Heb julle gehoor, of kry jy skip met 50 kanon en 2 masten? Of ek gaan hierdie gillende klein gijzelaarkie vir my oor 2 ure opkeffen van die visse en die haie voer. Ek bly toch net kalm. Maar wat praat die man? Is mos die haie hier by ons, sie? 2 ure is onmoordelik. Ons sal nooit een skipper so'n kort tydjie in die handen kry nie. O, ek weet nie wat ons gaan doen nie. Wat gaan moe mama sê, sy hoor haar moe meisje lewe is gevaar. Wat gaan ons doen? Sergeant, ek dink ek het 'n plan. Hoekom klim ons nie bo op die loods en boor een gat in sy dak nie? Dan gooi ons 'n klip op sy kop. Dis 'n onnoosel plan, dou imbeciel. Wat dink jy gaan gebeur as hy ons hoor of as ons hom misgooi? Hoekom steek ons die plek nie sommer aan die brand nie? Nou, as hy moet uitkom en dan kan ons ons die seer oorvang en vermoe my red. Dis nog dommer. Almal bly stil soos wat ek kan dink. Ek is seker daar moet 'n manier wees om moe my te red sonder om haar lewe in gevaar te stel. Kaptein Rochel, is jy nog daar? Kan jy my hoor? Ek praat met jou. Jy het my skip gekry. Nie nog nie, dis regtig baie moeilik, want daar is geen seilskepe in Moevallei. Die burgemeester het 'n ou rooi bootjie wat hy so af en toe gebruik. Ons kan hom vra wat vir jou sal gee, maar ons het regtig nie kanonne nie. Nee, nie 'n rooi boot nie, ek wil 'n skip hê waarmee ek tot in Spanje kan vaar.
Bedaar dit, kaptein. Het is glad niet nodig om zo opgewonden te raken. Dan kan ons iets uitwerken. Iets van ons albei sal pas. Wat zei jij? Kijk, jullie het niet in een geskip in ons gebiedswaters beroofd. Ons is geen reden om jullie niet dronk te wil gooien. Als je van die skip vergeet, zal ons jou en jou makkers uitlos. Jullie zal vrij wees om enige plek te gaan. Jullie is net moet loop waar jullie wil wees. Ons is allemaal zeerovers, niet patrovers, nie sasantie. Ik weet ja, maar het maakt die zaak niet. Jullie kan iets anders krijgen te doen. Aan die onderkant van die groot bergen is daar nog baie leeggrond. Jullie kan daar gaan blij. Skaffen jullie beest aan en begin boer. Ek gaan boer, jy moet helemaal van jou kop af, jou onnozele swaap. Jou wat? Jou onnozele swaap. Waar het jy nou al gehoor van een rover? Wat kan boer jou sommer? Ek my veel voor erg. As jy op my skop was, het ek aan jou van die master opgang vir so een simpel idee. By die college het hulle gesê ons moet kalm blij en diplomatisch wees. Hij zal mij opmaken, wel een meitrokslijn, die botten op zijn brood krijgen. Hij zal definitief die teer krijgen, die net schoonwater. Als hij gelukkig is, hij zal niks gaan. Kost je aan ons en je kan hem voor je doen. Ik heb maar nooit gehad van jou. Want ons mag niet zoiets doen, je personeer moet kost en water krijgen. 30 minuten is al voorbij. Julle het nog net een uur oor. As ek oor een uur nog in my skip het nie, gaan ek my gijzelaar aan haar tone ophang en stakkie vast, stakkie vir die visser voer. Doe maar, Moemai. Moe nie bang word nie, ons sal jou uit sy klauwe uitkry. Water, geef my water. Wel, wat het jy nou gesê? Krijg my water, ek is so vreselijk dors. Water? Wie dronk nou skoon water? Hey! Die jong dame is dorst, bring vir hy iets om te druk en roer jylle litte. Ek sal gaan hou, Moemai. Hou net so'n bietjie uit. Ek sal het ook vir haar gaan gee. Nee, jy kan nie. Moemai is te gevaarlik, laat een van ons dit liever doen. Wacht, sersant, nie so hastig nie. Laat Moemai die water vir haar vat. Ek het nou net aan een plan gedink vir die situasie sal oplos. Jy het? Maar jy sal al jou moed nie by mekaar skrap, Moemai, want het gaan nie makkelijk wees nie. Dink jy sal het kan doen? Natuurlijk sal ek. Stomme rukke, wat hulle so lang? Hoe kan hulle jong dame so laat wacht? Doe maar, dit maak jy saakje, ek gee nie om te wacht nie. Maar ek gee om, gepraat van iets om te drink. Ek sal nie omgeef iets om te drink, ek het my keel droog geskree achter aan die lood van een sersantje aan. Hey, bring vir my ook iets om te drink, my keel is net so droog. Natuurlijk, kaptein, ek het vir jou ook gebring. Nou goed, kom maar aan. Maar sorg dat jy alleen is. Hoe nie bekommerd wees jy, daar is niemand by my nie. Ek sien, daar is die twee glazen. Ja, kaptein. Maar is vel genoeg, staan hy daar. Sit hy goed neer. Die groot geel beker is vir jou, kaptein. En die klein glazen is vir Moemai. Nou goed, tree terug. Sal aan doodstil tot ons klaar gedruk. Nou, hoe is jy goed so rooi? Dit is omdat het arbeidsap is, kaptein. En het is baie gezond. Maar ek het van plan verander. Ek denk ek moet die geelbeker vir jou maaikje geel mee te drink. Nee, moenie, ek het die klein glaasje vir haar gebring. Arbeidsap is ongelukkig nie een van my gunsteling drankies nie. Ek sal net een bykie daarvan drink. Hier is iets om te drink, dametje. Nee, Moemai, moet ek nie drink nie. En hoekom nie jou blik gevreet, het hy dan gif daar gegooi? Nee, daar is die gif in nie, ek beloof. Dan is slaap maar om, as dit wat daarin is. Net soos ek gedink het, ek het geweet iets is verkeerd toe ek jy goed sy kleur sien. Jylle het gedink ek is dom, ne? Drink dit! Nee, dankie, het sien nou kan oors nie. Nou, kom bewe jou benen dan so, ek dacht jy sê jylle het niks daarin gegooi nie. Drink dit! Moment! Klink vir my al te veel of jy die dametjes een kerel is. Wel, hoe het ook al sê, een van julle sal hier die sap moet drinken, maat. Ek sal vrouw wees ook nooit verstaan, nie. Nee, sy mag het nie drink nie. Geer het vir my, ek sal het alles drink. Nee, Moemai, moenie. Moet het asjeblief nie drink nie, daar is iets in. Doe maar, Moemai, my skat. Daar is niks gevaarlik in nie. Ek sal niks oorkom nie. Drink aan die god! Toe, drink nog. Drink alles op. Kom, my slim vriendkie, slak. Dat is een goeie ding as nie gif in nie, ne? Dis reg, ja.
en ook niet een van de slaapmiddel nie. Ja, kaptein, ek bedoel, nee, kaptein. Moeman is dood. Moeman is skrik nie, juffroukie. Jou lieve vriendje is nog lang nie dood nie. Hy slaap net so bietjie sy roes af. Klomp in die motor, hulle het so waar gedink, hulle gaf my bos lei. Hulle sal nog leer, kaptein Rochel is nie onder een kalkoen uitgebrou nie. Ach, is beter. Ja, ek moet sê, iets wat nie rumme net, nie brood, nie sleg nie. Maar ek het jou nog gedrink. Ons op hulle vrou om vir jou ander sap te bring, sonder om iets in te gooi. Hy pampoene gaan hulle oe, en ek kan gloos, hulle sien, ek kan niks oorgekom nie. Hy, Ek het niks in die geelbeker gegooi nie. Wil jy bietjie arbeidsappie om te drink? Marvin, jy bedoel jy het? Dis reg, Jan, ek was baie goed gewees, wat sê jy? Toe manne, sleep om reg uit! Kaptein Rochel het nie die dag wakker geword nie, en ook nie die volgende dag nie, maar eerst die dag daarna en met een verskrikkelijke kopseer. Maar dit was sy verdiende loon. Amal in Moefalei was baie trots op Moomin gewees. Die sersant was tevrede. Alles het goed afgeloop en hy sal vanavond rustig kan slaap. Hy het vir kaptein Rochel en sy makkers vir 'n week lang in die tronk gehou, maar hulle toe vrygelaat. Sonder 'n skip sou hulle nie seerowers kon wees in Moefalei se waters nie. Die seerowers en hulle kaptein het agter die berge gaan bly en Moefalei het hulle nooit weer gesien nie. Nou ja, dis fluit fluit en die story is uit. Klein Moomin, maar ek kom gauw weer terug, want ons sien daarna uit. Klein Moomin, door in die wereld gaan maak ons het draai, woeps op een pulkie, ons speelblik as paai. Klein Moomin, Moomin, gauw gauw het jy in ons harte gekruip. Klein Moomin, een redder van ieder en elken die knyp. Klein Moomin, jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan. Klein Moomin,